Ek sal sommer ma se storie vertel. Ja. Vertel maar. Kyk, in 1953 Desember maar. Toe is ons op die Oesland. Daar op Daggaplaat. Daar. Ja, op daar. Op Daggaplaat. Jammer nogal aan. Toe ek het gerwe gedra en my suster het gesê, ons het 'n stiefpa gehad, maar ons het nie gesê pa nie, ons het gesê oompie. Oompie, ek wil gou loop water drink. Jy kan nie loop water drink nie, man, jy het moesies. Toe sê ma nou, wat sê moesies, ek loop drink. En terwyl sy na die water toe hardloop, toe rin ek die perd. Ja, maar wat, ek trek nou nie, ek dra hoppe en ek is by die bokke en ek keer die bokke en ek dra gerwe aan. En oompie roep, Katrina, Katrina, kom, en ek hardloop. Oompie gee my 2 sielings, nou die tyd sê jy, 2 sielings. Ek moet gou hardloop Bofvlei toe, want Magriet het gesterf. En ouers Willemstone moet die dokter bel. Toe sit nog dokter Tolmie. En ek hardloop, het was die dingste geweest. Ek hardloop. En toe ek op Bofvlei kom, toe vra ou my Rosie, wat is dit? Wat die kaffertjie? En nee, kaffertjie wil die dokter en Magriet het gesterf. Toe het Magriet die wind van die waterslang gekry en Magriet bly stokstyf. My suster. Maar, en hy kom nie by my en dokter kom seker daar so 3, 4 uur kom dokter. En Diana weet toe sit nog Dirkie dokter. Hier kom Dirkie dokter en Dirkie spuit vir Magriet in. En Magriet kom nie reg nie. Gewas, Magriet kom nie reg nie. Geslaan, Magriet kom nie reg. Nou sê my ma, my ma se skoonma, gee hom van die kwyl in, van die modder. Nee, hy is al dood. Gee hom van die modder in. Toe sê my ma se skoonma, maak die modder soos jy nou sal pap maak. En dan gee hom in. Ons gee hom met 'n lepel. Toe maak hy daar maar die oë op. En ons lei hom in die kar in die boy van die dokter Raymond hom en hy spuit hom net weer 'n eentjie in. Het hom uitgeskryf daar op sy leer. Hy het 15 inspuitings gekry tot in Garies. Want hy het die slang se wind gekry. Nou, hoe het sy dit ingekry? Maar hy het mos gehardloop kom en hy was nat gesweet geweest. Soos jy nou by die deur inkom, nou waai die wind. Maar vir hom was dit mos anderster. Hy gooi mos sy asem, sien jy? Kyk, hy was die, soos ons in Makwalanders gesê, die ster. Nou as jy tussen hy en die ster deurkom, dan lewe jy nie. Dan sit jy net daar. Soos dit met 'n dassieadder is. As Auntie Hanna voor die dassieadder is, dan moet jy van 'n kant af kom om vir Auntie Hanna te kom losmaak. Dan slaan jy tussen Auntie Hanna en die dassieadder. Sien jy, dan slaan jy die dassieadder. So, So daai griep wat hy op daai het. grief wat hy het. Hy het mos 'n grief. Nou daai grief, slaan jy daarin. En toe my ma het 6 maande in Garies Hospitaal gelê. Sy kon nie sien nie, sy kon nie loop. Ek het nou die oggend weer met hom gepraat en gesê, jy moet by die voete van die ouers bly, jy het te swaar gekry. En sy, as sy toe, en daai vroutjie wat ons geloop begrawe het, was die enigste vriend wat vir haar elke oggend geloop besoek het en vir haar gemoed ingepraat het en met haar gepraat. Daar huil sy altyd net. Daar vra sy altyd net, waar is my ma, waar is my ma? En so het sy 6 maande daar gelê. Sy kon nie loop nie. Totdat sy gaan ons, toe hy begin loop, toe loop hy toe in die koei. Hy sê dit self hier by daar. Hy het te swaar gekry om te loop. Nou so is die waterslang se ding. Maar die waterslang kry jy mos op verskillende wyse, soos nou daai vrou. As daai vrou nou by die kanaal kom, dan kom die baas uit met 'n wit hemp en 'n swart das. Nou vra jy, wat soek die baas nou? Nee, die klim uit staan mos daar op die wal. Dan het die ander hom nou nie gesien staan nie. Sien jy? En dan as dit nou weer die man is met die moesies of die sandas of die wat ook al, as dit weer die vrou. Hy is op verskillende wyse. Is die waterslang. Ja, Die waterslang. Hy verander hom. Hy verander hom aan 'n koffieblik wat op die water swem. Of 'n sakdoek. Of 'n sakdoek. Nou sê jy, o, daai mooi sakdoek aan die hande. Dan gryp hy hom. Ja. Hy trek hom net in. Hy trek jou mos in. Dan kan jy mos nie, as jy moesie sit, of as jy nat gesweet is, sê nou maar daai vrou is nat gesweet, nou wil nou by potjies loop was, loop water drink. Hier agter. Daar is nie water as hy daar kom nie. Daar was dan nou water gewees. Jonge, hy klim het was net gesweet geweest. Daarom het die staat nou nie water. Nou sy nie van Auntie Hanna hou nie. Dat maak hy water so droog. Laat Auntie Hanna niks maak nie. Hy gee hom net los. Hy maak hom troebel. Hy En hy hou weer van Katrina net, daai water is mooi blink. Mooi blink, like jy kan die bodem van die water. Het tannie al 'n waterslang gesien nou? Nie so nie. Ik Ek het hom daar by Kanda, daar in ons wêreld het ek die blik gesien. Maar toe verduidelik 'n groot vrou vir my, ek moenie daar langs loop nie. As nee, ek vertel vir haar ek het die blik gesien, toe sy my so, toe 'n mooi geel blik. Ouma, ek moet die blik, my kind asseblief, moenie die blik loop vat nie. So het ek hom gesien, maar ek het hom nog nie so gesien. En jy sal mos nie sommer ook vir hom sien. Ja. Ons het mos 'n bok gehad. Wat so moeilik was, hy het altyd van die ander bokke af weggedwaal. En oor die ouses, die bokke gaan bekeer. Hier staan die bok nou hier. Nou jy's daar waar die watertjie is, waar die Okay, ek sien. Staan die bok nou, en ouses gooi die bok en dan maak hy net sy kop so. En dan maak hy net sy kop so. En ouses kyk later, maar hoe lyk jou bek? Jou bek lyk daarom te spits vir 'n bok. Toe het ouses mos net omgedraai. Toe daai bok toe gerus tussen die ons bok. Daai bok wat ouses toe dink dis die bok. Nou, So verander hy hom. hy verander hom aan diere. En soos jy hom sien, hy trek my nou nie meer hier oorkant so rond. Jy sien Ja, dan maar op 'n jaar het ek hom nog gesien. Die lig daar ook. Ja, dat trek hy mos hier as das die lig sit hy hom mos daar nou. Nou byvoorbeeld dan as die jong kinders en so loop, dan kan jy hom sien die lig. Maar hy trek nie meer nie. Ek het nou op 'n dag Hy is gesê, seker nie meer daar. hy is seker nie meer hier rond Die daar. mense woon nou te veel daar. Hulle is nou daar 4x4 roetes gemaak. Hulle woon te Auntie veel Hanna, daar. die mense Daar het sit hy daai ding, daai lig van hom. Sit hy so neer daar wy hy mos nou in daai lig. In Daar daai sit daai lig. ding soos 'n diamant. Sangs daar wy hy mos nou. Daar sit hy daai ding neer dat hy daar sien hy nou daar sit nou lig rondom hom, daar kan hy nou. So was die soms die waterslang so. En hy verander hom ons dan alles. Byvoorbeeld as jy daar kom, is dit 'n mooi sak, toe kom Hanna daar is dit 'n koffieblik of so. As ek kyk hierdie pampiertjie. Vat hom nou gou daar. Ah, jy kry hom nooit in die hand nie. En moenie laat hy vir jou lief maak nie. Ah, hy kom bly in hierdie Maak huis. jy mens verlief? Hy bly in hierdie huis. Hy vat mos net jou wind. Jy moet onnodig gestry of Dat is hy nou weer 'n mens. Ja. Of hoe? Nee, hy is 'n slang, maar hy bly in die huis. Nou, dan kry hy nie uit nie. Ek wil net die meisietjie vat na Johannesburg toe waar hom stuur. Hy kind lewe nie lank te sterf nie. Is dit nou ware goed? Volksverhale, volksverhale. Ja. Blommetjie het mos die lam gedra tot by Printjies oggend toe hy daar kom, toe is die lam te swaar. Toe het oorlede Boepanning mos 'n pak gegee wat daai kind het musiek gelees op Boepanning geslaan. Want hoe kan hy die slang dra? Ja. Hy het gesê, oupa, papa, dit was 'n mooi spinooi lammetjie en ek het hom mos opgetel. Ja, En ons is met want hy- die bok het met hy nou seker daar gelam. En toe sê hy mos die bokke het weggelam en toe het hy die lammetjie daarop getel. En hoe verder hy loop, hoe swaarder raak die lam. Toe toe mos net daar waar jy by Printjies hof net uit en by aandag. Printjies hof op die stoepetjie daar by hom neergesit. Toe loop hy maar dat tyd daarna toe hoor hulle mos die skop. Toe wil Boepan mos by die kind by die auntie by die kinders al gekom, nee, die kinders kom nog aan. Toe is dit die lam wat die slang wat teruggetrek. Nee, verander hom aan alles. Maar ek het mos nie die stories geglo nie, maar ek moes hulle glo. My oë het hulle gemaak dat ek het gesien hoe swaar die mense kry. Soos Ronne meisiekind het mos oor die fontein getree. En sy het tog die môre gesê, "Ai, ek het my kind mos net verloor." Jy het voor my seker 'n babatjie. Hy het mos oor die fontein gespring. En niemand het mos geweet nie. Toe het hy mos van die dingsdag af. Toe het ouma Ners mos, ouma Ners, ouma man mos gesê, ek het jou gesê laat jou kind by die huis bly. Auntie Anna, daai kind was net so soos my vinger net getree het, het nie geëet. Nou so is hy mos. Maar wat is die waarheid? Hierdie goeters wat jy hoor. Jy moet nou maklik kom dat jy julle kan ondervind.